Ons wil jou storie vertel, man. Want is 'n storie wat moet vertel word daar buite. Verstaan jy? Die onregverdigheid wat aangaan teen ons mense. So ons moet definitief die storie capture. Né? Nee, hy sal weet wat hom. Waar het ons? Jy kan nie daar gesien. Oh, okay, sien jy? Nou sien ons het op 'n plaas gebly. En die boer het vir ons, toe ons vir U19 op aansoek doen, toe sê maar ons het gedros. Maar reeds voor dit was ons deur die dokters afgesit die disability en my man het seer gekry op die plaas. Dit is deel van sy plaas want hulle het sê so te sê 3 plase is ons het so gesukkel om ons geld in die hande te kry. Ons kry glad niks gekry nie. Ons moet my hier net op ons disability lewe en ek so werkies en ek is 'n baie siek persoon. Ek is Tygerberg in en Tygerberg uit. So gaan dit maar altyd en ek bly so aanhou in die hospitale. Ons moes ons van die plaas af kom loop het vir dokter toe. Maar ons is siek en as ons hier kom maar neem ons sommer dadelik op in die hospitaal. En hier vanaf moet ons loop. Ek was een keer so siek, het hy verby my gery ook al. Ek was so siek, ek kon nie geloop het nie. Daai was 2015. Ek was so siek. Ek het geleer loop weer in Tygerberg. Ek het geloop, my voete was soos kleintjies en wat nog leer loop. Maar ek het daai pad gestap tot by die huis op die plaas en toe op die plaas kom, dit is net die next dag met die ambulans my 4 dae kom haal want ek het van vooraf siek geword. Toe het ek weer hier in Klein Willem Hospitaal gelê. Tot hulle my weer ontslaan het en gesien het ek is gesond en ek is terug huis toe. Ja, en dit gaan moeilik so. Daar was 'n ander antwoord, hulle wil vir die ou huis gehad het, maar sy wou nie ou huis toe gegaan het want sy het gesê sy wil daar sterwe want dit is haar huis en hulle het nou 'n beklei gehad aan met mekaar en soos my suster het ook haar werk verloor daar. Beklei gehad en hy het al sy goed opgevat want hy help en goed. Want ek wil nou 'n slag 'n oplossing kry. Hoe kan 'n mens dros by as jy doel 90 kry aangesien die dokter jou ongeskik verklaar het vir werk? Hoe is dit dros? Ek wil graag dit weet want dit het my nou al die jare gepla en as gevolg van dit het ek later aan depressie gelei. Maar deur die Vader se genade het hy my opgetel dat ek as 'n baie beter vandag sit daar. Okay. So waar bly jy nou? Ek bly nou in Khayelitsha. Okay, nou laat ek net gou verstaan of agter die kap van die storie kom u sê jy het op die plaas gebly en die man het gewerk op die plaas. Ja, hy het oor die amper 30 jaar daar gewerk. Het jy gewerk op die plaas? Ja. Okay, nou sê gou vir my, toe jy siek geraak, né? Dus ek op die plaas, ek sê hy Vrydag vergeet nie, op die Teeland. Ek het daar in mekaar gesak en hy het gekom en gesê, toe, jy moet kom werk, jy kan nie hier so lê nie. Dit het hy vir my gesê. En dus sê ek, maar ek kan nie. Toe die ander mense ook later gekom en gesê, maar ek kan nie, ek kan maar sien ek kan niks vir myself doen. Ja. Hy het aangegaan tot die ander mense toe later my deel wat ek moet plan gekom inplan. Ek het daar gelê tot die aand toe. En die aand toe soos huis toe, hy het die ambulans my gebel en niks nie. Ek het maar so die hele naweek so uitgehou. En die maandagoggend toe gaan my kinders nie skool toe gaan nie want ek kon absoluut niks doen nie. As ek moet tolle toe gaan, dan moet hulle vir my help. Ek het gestaan en alles doen want ek kan vir myself niks gedoen het nie. En ek het die maandagoggend gestuur op my seun. Hy moet asseblief vir die wat man gaan vra vir my 'n ambulans te kom. Hy het gesê nee, hy weier want ek is dronk. Wow. Ja, ek is dronk en okay, dit het so gegaan toe. Stuur ek aanhoudend my seun en sê, hy moet asseblief laat my suster huis toe kom. Toe my suster haar kom, toe sien sy maar, kan vir my niks doen nie, sy het vir my gehelp en my kindjie was 4, sy het vir my gepak. En vir my ander nagkleertjies en goed aangetrek. Ja. En my suster het die ambulans laat kom en die ambulans het my daar gekom haal. En toe het hulle gedink ek is swanger want ek het so geraas en gegil en die patte stamperig en die pyne het my en toe 'n ander meisie wat swanger is, sy is nou beter as wat ek is. Toe ek hier by die hospitaal kom, toe is ek reeds net te bloed. En toe vind hulle uit dat ek het
is bij nieren wat dit veroorzaakt. Okay. Ja, ik was zo ziek dat de dokter later gezegd daar, boe, ik ga het niet maken. Okay. Maar ik heet die eenvoudigste genade. Oké, so ander woorde wat u nou sê, die boere het hier van die plaas afgesit. Dan sê hy, jy het gedros. Ons het gedros, ja. Jy het gedros. Ons het gedros, ja. En toe het hy net besluit, nee, maar jy moet van die plaas af. Dat was al lang al, toen ze zoeken al in die dorp. Toen ze het lang al van die plaats afgezet. Toen zo. Dus Oké. ons al hier rond en zo. Oké, En toen oké. gaan we nog voor aanzoek voor ons U19. Toen besloten Voor wat, hè? voor ons U19, zo zullen we het nou zeggen. U19. Yes. Oh, oké, wat is dit? Dat is nou die geld wat je nog krijgt van mannenkracht. Oh, UIF. Yes, Oh. toen zei ons het gedros. Oh. Ja, toen kreeg ons glad die geld. Toen zaten we nog voor ons bij CMMA. Ja, ja. En van CMA af CMA, het ons hier bij die hof gekomen voor procureur. En toen, in die tijd toen ons nog bezig was met de procureur, wat het dus datum is wat ons met elkaar tegenwoordig het en gezels door die bezigheid wat aangaan, toen het in die ogenblik wat ik ziek word, wat ik mijn barbecue moest gaan krijgen. Oké. Ja. Die legal aid lawyer. Yes, legal aid lawyer, Okay. daar is die rechte Ja, ja. naam. Toen was ons bij dit, maar ons het te verder aangegaan met man toen wij hier achterbleven, want toen ik op Tijgerburg toen in het Perel toen naartoe gegaan, want toen moet ik het nou los, want ons was te ziek geweest en al die. Oké. Ik moest nou. Oké. Ik en die barbecue en daarvan toen ik terugkom, toen ons maar net ook alles gelost. Oké. Om weer verder aan te gaan. Funny, Want oké. dit is een baie stressvolle, strierery en so. Ja. En dan is hy nou later snaaks, my suster en dat nog altyd op die plaas. Plaas is beleid. Ja. Oké. So u bly op die oomblik dan in Khayelitsha. In Khayelitsha, ja. As 'n insettelvorm Ons informal settlement. Ja. In Hopland. ook of naby of langs nee, Hopland. langs Hopland. Ook hy grond wat ons maar toe sommige opgeloop sit te plek het. Oh, Ja. oh, jullie gaat plak daartoe. Ja. Want daar was niks aan inkomen en nie. toen was inkomen nie en toen ik met zijn municipaliteit toegekomen, ik heb de municipaliteit gezegd, ik heb die aan het kiezen, ik heb kinders. Ja. En hij heeft het nog mijn zin en mijn dochter en ik is zwanger, ons moet hij inkomen hè. Ja. En toen hebben we nog gezegd, ja nee, ons kan maar nog aan blij en alles. En nou die beetje daar gaat er voor ons eernummers gekomen hier. Ons het wachten nog niet van die hoofdbezen bouwen, of wanneer wie ons wat ons gaan aanstaan. Voor die hoofdbezen wat moet gebouwd worden. En in het begin was het zo, mijn hoofd was zo stukkend. Mijn babetje was zo klein, 300 gram gewicht. Dan moet ik s'nachts nog uit die hoofd kijken, moet ik staan water uitdraaien. Dat maakt je zak of je weer ook draaien. En toen mijn kerkmensen bij wie ik nou is, toen hulle voor mij gehelpt nou. Ik is nou verleden jaar, ja. Toen hulle voor ons gehelpt om voor ons een huisje te bouwen. Een nieuwe singhuis. Oh, Sinkopje. Ja, een Sink- Oké. Dat is nou net voor ons. Maar jullie is om nog op in je te wachtlijst. slaan. Hoe lang is je op je wachtlijst? Oh, dat is nou al baie lang. Ik is nou niet zeker hoeveel, maar dat is nou al Maar min of meer, hoe lang? Min of meer, nou zeg maar nou 19 dagen. Is het? Is je op je wachtlijst? Is op een wachtlijst, ja. Wauw. Toen die eerste huise gebouw is hier, wat Hopland is, toen was mijn naam op. Mijn naam had ook maar net weggeraakt, wijn toen. So, het jy weer gaan navraag doen, toe sê Ja, nog hier? ons moet nou nog wachten. Het was nou nog net die anders wat moest nou gekry voor ons, maar nou te ons moest nou vorige keer ons wat moest nou ziekelijk is en die wat Ja, moest wat nou oud is, ja. Ja, ons het nou vorige keer als jy se nou gebouwd wordt. Wauw, Maar wanneer weet ons nie, wauw. want ons hoor nou net aan mekaar, die huise word gebouwd en ons is al moe goed gewacht. Ja, ons is later dood, dat is nog die huise nie. Ja, voor ik dood wil ik hem in mijn huis wees. Natuurlijk, ja. Ja. Ja, mevrouw, je weet, als ik nou je story hoor, en ons is nou op die pad om te travel, om te gaan bij alle dorpjes om. En ons besef, dit is precies hetzelfde probleem wat ons allemaal maar missen. Ja. Die probleem is, bij van die mensen is lang op je wachtlijst. En het kan niet wist dat hoe, ik weet niet hoe die systeem werkt, Ja. maar hoe kan mensen zo lang op je wachtlijst wees en dan komen mensen van de andere kant af en hulle kry huise. Ja. So eerens moet daar iets gedoen word daaraan. En of het moet aangespreek word want het kan nie wees nie kan man. nie wees, Het sê gou net mevrou, het u daai wit kaartjie wat 'n bewysstuk is van dat die u op die huis.
verhuis. Verhuis, ja. Oké. Ja, Jy is ja. reg. Zeker. Want ek weet ook ons het al gevalle gehad waar soos jy nou nog genoem het voorheen nou net 'n tydjie terug. Ons het ook nou een bietjie daar geupdate, maar dan moet ons nog ons... Om het te geupdate. Oké. Nee, is reg mevrou. Baie dankie vir die storie. dankie. So moenie worry nie, jy gaan die, né? Ja. Maar die sanitasie besigheid is ook een beetje zwak, want ons het die toilets naby nie. Iedere toilet is ook ver geloop in die pad. Waar? En in die nacht. Daar nou wat die nou is. Ja, en in die nacht kan ons misschien loop tot bij toilets zien. Julle nie toilette nie. Ja, Nou nee. hoe gooi jy? Ja. Die toiletten staan ook ver, die pad en die aan. Nou, een vrouwtje langzaam. Zij het nou een toilet, nou aan die aan. Dat doen ons maar ons ding binnen en s'oggends zetten ons emmertje uit. Ai, yes. Ja. Ja, mevrou, baie dankie vir Baie dank vir die Dit was een storie, né? plesier.